Goeiemôre môre gemeente. Kan julle hoor? Daar sy. Daar sy. Daar sy. Dis altyd 'n voorreg om 'n kind ten doop te bring en dis altyd 'n voorreg om te sien, want dit gaan hier oor geloof en daarom het ons altyd die doopvont wat hier in die kerk is. Ons het die doopvont, ons het die nagmaalstafel wat vir ons sê daardeur dat ons iets het wat ons geloof versterk ook. En ek dink as mens van dankbaarheid praat, dan is ons doopouers, hulle het 'n besonderse pad gestap voordat klein Sion gebore is. Nie 'n maklike pad nie en ek dink dit is so gepas dat julle op hierdie 2 November vir klein Sion kan doop, omdat julle so 'n pad gestap het. 'n Lang pad, 'n onseker pad en vanoggend dink ek is julle net so dankbaar om hier voor te kan staan en daarom gaan ek vra dat Zandrey en Chantel net vir my hier voor kom staan, asseblief. Ons gaan maar so staan na die lig. Ekskuus. Asai. Môre julle twee. Ek dink dis altyd 'n voorreg wat die Here vir 'n mens gee. Dis glad nie 'n reg nie om dan ook op 'n oggend soos vanoggend hier te kan staan om te kan sê, want dit is 'n stuk getuienis wat julle dan ook gee om te sê dat die Here getrou is. En daarom wil ek hê dat julle sommer net julle hand gou-gou vir my hier in hierdie doopwater insit. Want wat sê die doop vir ons? Toe julle gedoop is, het julle niks verstaan nie. Julle was klein gewees. Maar op daardie Sondag, wanneer dit ook al was, wat julle gedoop is, het die Here vir julle twee beloof en vir julle ouers beloof dat hy vir julle sal sorg, dat julle deel word van sy volk, dat hy met julle 'n pad gaan stap. En hy het met julle 'n pad gestap en daarom kan beide van julle vanoggend sê dat die Here getrou is. En omdat hy so getrou is in julle lewe, is dit julle behoefte en begeerte om dieselfde te hê vir julle kind, vir klein Sion. En daarom ook dat julle besluit het om vir klein Sion te doop. So dis nie uit 'n gewoonte of bygelowigheid nie, maar omdat julle regtig onder die indruk gekom het van God se genade, hoe hy met julle werk. En daarom staan julle vanoggend hier en weet julle, soos wat julle hierdie water voel, dat die Here getrou is. En dat hy vorentoe ook getrou gaan wees en dat hy in klein Sion se lewe ook getrou gaan wees. En daarom, as ons gaan kyk in die Bybel, dan praat hy in terme van die doop. Of hy sê vir Abraham dat ek eintlik 'n ooreenkoms met jou sluit, né? Dis so 'n bietjie die agtergrond van die doop en dat hy sê ek sluit 'n ooreenkoms met jou, 'n verbond met jou en jou nageslag en hulle geslagte. En dis hoekom ons ook vanuit die Nuwe Testament uit, dis hoekom ons ook vandag doop. Maar hier gaan dit oor God. God wat uit genade uitkom. God wat kom kies. Dieselfde wat Romeine 5 sê, dat Jesus al eintlik vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. En daarom wil ek hê moet ons 'n lied sing terwyl klein Sion net ingebring word. Jesus hier op wie ons hoop, ons maak soos U ons beveel het. Ons bring kinders hier ten doop, hulle wat tot aan U deel het. In die naam van God die Vader, Seun en Gees, kom tree ons nader. Soos wat ons mekaar gesê het, Die betekenis van die doop kan baie maklik verkeerd verstaan word. Dis nie net 'n mooi gewoonte wat julle doen vanoggend ter wille van ander mense nie. Dis ook nie 'n bygelowige handeling waardeur julle hom dan teen gevaar beskerm nie. Dis ook nie 'n geleentheid waar hy vanoggend dan sy naam kry nie. Maar dit gaan hier oor God se genade, God wat kom kies en God wat kom sê vandag dat hy gaan saam met hom 'n pad stap. Maar daarom wil ek ook vir julle as ouers, wil ek net die volgende vra. Bely julle dat hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en as lidmate van sy gemeente gedoop moet word? Aanvaar julle die Bybel as die woord van God en aanvaar julle die leer van die kerk soos die belydenisskrifte dit verwoord as die ware en volkome leer van die verlossing? En beloof julle om hierdie kind in hierdie leer na die beste van julle vermoë te onderrig en te laat onderrig? Wat is hierop julle antwoord? Dit is dan vir my 'n voorreg om vanoggend dan ook vir klein Sion te doop. En Sion Maritz, ek doop jou in die naam van die Vader, doop jou in die naam van die Seun en ek doop jou in die naam van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sluit net die oë. Hemelse Vader, baie dankie ook vir 'n voorreg wat ons het om vir klein Sion te doop, maar nog groter om iets van u genade te sien. Dankie dat u in u genade, al verstaan ons nog nie, dat u in u genade kom en dat u ons kom kies. Dat u kom sê dat u saam met ons 'n pad stap. En baie dankie daarvoor, Here. Dankie dat ons u kan vertrou dat u ook saam met klein Sion 'n pad gaan stap. Saam met sy ouers 'n pad sal stap. Dat hulle hom groot maak na die beste van hulle vermoë en hom ook laat onderrig. Baie dankie dat ons vir almal wat in sy lewe inspraak gaan hê kan bid. Vader, dat u ook deur hulle sal werk. My gebed is dat u hierdie gesin dan ook sal seën, sodat u grootheid na vore kan kom. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ek gaan vra dat die oumas en oupas wat hier is, ook vir ons hier voorkom staan asseblief. Ons wil daarom vir julle ook geluk wens. En dan my kollega en dan Gert en Dani, dat julle ook net so hier voorkom staan asseblief. Klein Sion, jou ouers het vir jou twee gedeeltes gegee vir jou lewenspad vorentoe. Matteus 17 vers 20 wat sê, dit verseker ek julle, as julle maar geloof het so groot soos 'n mosterdsaadjie, sal julle vir hierdie berg sê, gaan staan daar ander kant, en hy sal gaan. Niks sal vir julle onmoontlik wees nie. En mag dit waar wees in jou lewe. Mag jy geloof hê soos 'n mosterdsaadjie wat 'n reuse verskil maak. En dan ook Psalm 125 vers 1 vir jou pad. Die wat op die Here vertrou, is soos Sionsberg, wat nie wankel nie en altyd vas bly staan. Hemelse Vader, ons is hier want ons wil U graag aanbid. Here, want ons weet U is die enigste ware God. U is die Skepper God, die een vir wie ons so baie het om voor dankie te moet sê. Here, ons weet alles wat ons het, alles wat ons is, Is net genade van U af. Here, en daarom wil ons graag U naam groot maak, U lof besing. Maar Here, kom praat ook met ons vanuit U woord. As ons nou rondom U woord gaan stil raak, sodat ons meer kan leer van U en ook meer kan leer van hoe U wil hê ons moet leef hier op aarde. Hoe wil U hê moet ons verhoudings met U lyk en hoe wil U hê moet ons verhoudings met ons naaste lyk? Daarom kom vra ons, Here, dat U deur die woord en die Gees ook vanoggend met ons elkeen sal praat. Amen. Ons skrifgedeelte vanoggend kom uit Lukas 17 uit en ek gaan daar vir ons lees van die 11de tot en met die 19de vers. Lukas 17 van vers 11 tot en met vers 19. Op sy reis na Jerusalem toe het Jesus al met die grens tussen Samaria en Galilea langs gegaan. Net toe hy 'n sekere dorpie wou binnegaan, kom 10 melaatse mans hom tegemoet, maar hulle bly op 'n afstand staan en roep hard: Jesus, Here, ontferm U oor ons. Toe hy hulle sien, sê hy: gaan wys julle vir die priesters. Op pad daarheen het hulle gesond geword. En een van hulle het, toe hy sien dat hy genees is, omgedraai en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan. Toe sê Jesus: was daar nie 10 wat gesond gemaak is nie? Waar is die ander 9 dan? Is daar niemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee, behalwe hierdie man wat nie eens 'n Jood is nie? En vir hom sê hy: staan op en gaan huis toe, jou geloof het jou gered. Ons lees tot sover vanoggend. Ek wil graag met 'n beeld begin. Nou, in vandag se tyd is daar baie meer outomatiese voertuie wat op die mark is en dit maak dit baie makliker vir baie keer van die jong mense wat leer bestuur. Ek praat so met mense en dan sê hulle maar hulle leer hulle kinders eerder nou maar sommer op outomatiese kar, want dit is net soveel makliker. Nou in my eie huis sit ek met 2 jong mense wat tans leer bestuur, maar ons het net handradvoertuie. Ons het nie 'n outomatiese voertuig. En dit is vir my belangrik dat hulle sal leer om op 'n handradvoertuig te kan regkom. Want as jy 'n handradvoertuig kan bestuur, dan kan jy outomaties ook bestuur, maar nie noodwendig andersom nie. En nou is dit my interessant om te kyk hoe hulle moet konsentreer om te weet, nou moet ek die koppelaar aantrap, nou moet ek van rad verander, nou moet ek dit doen, nou moet ek dit so maak. En dan raak ek net weer opnuut bewus van die stappe waardeur 'n ou moet gaan om 'n voertuig, 'n handradvoertuig te kan bestuur. Maar vir myself, wat al vir baie jare, meer as 30 jaar bestuur, het nie nodig om te dink aan hierdie stappe nie. Dit gebeur net spontaan, dit kom outomaties om te weet wanneer om wat te doen. Ek hoef nie soos hulle elke keer te dink, ek moet nou dit, nou moet ek so, nou moet ek so nie. En dan besef ons almal, hoe langer mense doen, hoe meer gebeur dit net spontaan. Jy het nie meer nodig om het aan te dink nie, dit het so deel geword van wie en wat jy is, jy doen dit net. As jy agter 'n kar se stuurwiel inklim, maar weet jy, jy moet so en so maak. En natuurlik geld dit vir baie ander goed in hierdie lewe ook. As jy na sport gaan kyk, dan sien mens, dis hoekom die sportafrigters sal sê, hoekom hulle sekere tegnieke oor en oor en oor vir die kinders leer tot half vervelings toe, want hulle wil hê daai tegnieke moet so deel word, dat hulle spontaan dit doen sonder dat hulle eers hoef te dink daaraan, dat dit net plaasvind, net gebeur. En nou as dit by dankbaarheid kom, dan werk dit so bietjie dieselfde. Want wat gebeur wanneer ons kinders klein is, dan leer ons kinders om te sê, hulle moet dankie sê en ons leer hulle om dankbaar te wees. So as kinders klein is, dan moet ons heeltyd vir hulle sê, sê dankie, sê dankie, sê dankie. En dan hoop ons dat iewers langs die pad leer hulle waarvoor hulle moet dankbaar wees en dat hulle iewers langs die pad dit gaan begin doen. En dan hoop ons eintlik dat hulle op die punt gaan kom waar dit half spontaan, outomaties gaan plaasvind. Nou aan die een kant is dit waar en nie noodwendig so sleg nie, maar aan die ander kant is dit ook nie heeltemal hoe dit behoort te werk nie. Want om dankie te sê en om dankbaar te wees, kan so maklik maar net 'n ritueel word. Ons doen dit maar net, ons dit moet doen, sonder dat ons regtig daaroor dink, sonder dat ons regtig gaan besin, maar en dat dit regtig vanuit ons harte uit sal kom. Dit word amper soos wanneer jy vir iemand sal sê goeiemôre en die ander sê goeiemôre, hoe gaan dit? Nee, dit gaan goed ook met my. Nee. Partykeer het ek al getoets om te kyk wat sê mense as ek sê nee, dit gaan nie goed nie, dan sê hulle ja, goed, dankie, met my ook. Dan kom hulle agter, mense agter hulle hoor nie eers wat mens sê nie, want dit so 'n ritueel, 'n rympie geraak. En die gevaar kom dat om dankbaar te wees of om dankie te sê maar net 'n emosielose ritueel begin raak het, waar ek moet dit doen en nou sê ek maar net dankie. Dankbaarheid moet baie dieper wees en baie dieper in ons lê as maar net 'n mooi gewoonte, 'n mooi ritueel. En ek dink dis iets daarvan wat Jesus vir ons kom leer ook vanuit hierdie verhaal van die 10 melaatses. 10 melaatse mense sien Jesus verbystap en op 'n afstand roep hulle en skree hulle en vra dat die Here hom moet omferm oor hulle. En om ietsie daarvan te verstaan, moet ons net so tree teruggee om te verstaan hoe dit in die Bybelse tyd gewerk. Nou, die geleerdes sê vir ons dat melaatsheid in die Bybelse tyd, hulle het nie al die kennis gehad nie, so 'n verskeidenheid van velsiektes was gesien as melaatsheid. So dis nie net wat ons in vandag se tyd sien as melaats, wat hulle in die Bybelse tyd as melaats gesien het. Daar was eintlik so 'n hele groep van siektes wat gesien is as dit. Maar onthou nou, in die Bybelse tyd het hulle nie die mediese kennis gehad nie. Hulle het nie al die medikasie gehad wat ons gehad het nie. So nou, wat gebeur het, as iemand siek geraak het met 'n aansteeklike siekte? En ons lees van daai voorskrifte, as mens gaan kyk daar in Exodus en Levitikus en so meer. Dan is daai mense uit die samelewing uitgeskuif. So as jy melaats uitgekry het, dan mag jy geen nabye kontak gehad het met enige iemand wat gesond is nie, want nou steek daai persoon by jou aan. So daai mense wat melaats is, was uit die dorpe uitgestuur. Hulle mag nie meer in die dorp gebly het nie. Hulle mag glad nie in die dorp gekom het nie. Hulle mag geen naby kontak met enige iemand gehad het nie. Dis hoekom hulle op 'n afstand staan en dan vir Jesus roep, want hulle het geweet, hulle mag nie naby aan gesonde mense kom nie. Nou dink vir julleself, wat se implikasies het daai siekte ingehou vir daai mense? Jy kon glad nie meer werk nie. Jy het geen naby kontak met enige familie of vriende gehad nie. Ten beste kon jy op so lang afstand kon jy op mekaar geskree het en gehoor het, is jy okay? Nee, ek is nie okay nie, en so meer. Ons weet dat hulle sê dat van die families wat hulle ontferm het oor die melaatse, sou soms buite kan die stad kos gaan neersit het en dan wegbeweeg het, en dan kon hulle nou nader gekom het en 'n bietjie kos gekry het. So hulle het in die veld of in grotte gaan bly, en dan baie keer het hulle nou maar saam met mekaar gaan bly, ter wille van veiligheid en so meer wat hulle gedoen het. Ek dink die naaste wat ons daaraan gekom het, is miskien in die COVID-tyd, waar ons ietsie beleef het van mense wat siek is, wat geïsoleer is in die hospitaal, wat jy nie mag gaan besoek het nie. Nee. Ek dink dis die naaste wat ons gekom het aan dit wat hierdie mense moes beleef het. So daai siek wees het nie net hulle gesondheid aangetast nie, hulle totale lewe was omvergewerp. Hulle kon nie meer werk nie, hulle het nie meer kontak met geliefdes en vriende gehad nie, hulle kon nie meer gaan aanbid het in die sinagoges en hulle gebedsplekke nie. So alle vlakke, alle terreine van hulle lewe was totaal en al negatief geïmpakteer. En dan sien hulle Jesus en dalk het hulle al gehoor van Jesus en dan lyk dit nou, dit kan of wees dat hulle baie sterk in Jesus geglo het, of dat hulle so desperaat was dat hulle gevoel het, maar dis ons laaste hoop. Ons het gehoor van hierdie Jesus en ons het gehoor hy maak mense gesond en Ons sit met hierdie siekte wat waarskynlik nie gaan gesond word. Maar hoe dit dan ook in die Bybelse tyd gewerk het is, omdat hulle hierdie goed baie sterk aan hulle godsdienstgoed gekoppel het. As jy dan nou wel siek was en jy's geïsoleer en jy word gesond, dit was nie melaatsheid soos ons dit in vandag se tyd sien nie, het was 'n ander velsiekte, dan het jy 'n kans gehad om gesond te word, maar nou as jy gesond is, moes jy eers na die priesters toe gegaan het. En jy moes voor die priester verskyn het en die priester het dan besluit, jy is gesond genoeg, jy kan terug in die samelewing toegelaat word of nee, jy is nog nie gesond genoeg nie, jy mag nie teruggeraak word in die samelewing nie. Hulle het nie soos in vandag se tyd 'n uitgebreide mediese dienste gehad en jy kon iemand na 'n dokter toe gestuur het wat spesialiseer in aansteeklike siektes en hy kon nie besluit neem nie. Daai besluit het maar op die einde van die dag by die priesters gelê as ons kyk na die Joodse volk. En daarom dan dat Jesus vir hulle die opdrag gee en sê gaan wys julle, gaan na die priesters toe. Maar dan sien ons belangrik dat hulle neem 'n stap in geloof, want hulle is nog nie gesond nie. Maar hulle glo dat Jesus het die krag en die mag om hulle gesond te maak. En dan gaan hulle, en dan op pad na die priesters toe, dan word hierdie klomp gesond. Dan vind daar gesondmaking plaas. En dan sien ons net een van hulle, die een wat 'n Samaritaan is, wat nie eers 'n Jood is nie. Ons lei af uit die teks uit dat die ander 9 waarskynlik Jode was. Ons kan nie sê met sekerheid nie, maar as ons kyk na Jesus se woorde, dan lyk dit vir ons of die ander dan nou Jode was. Met ander woorde, die ander was godsdienstiges. Die ander was in vandag se terme kerkmense, en die Samaritaan nie. Maar dan is die Samaritaan die een wat omdraai en dadelik God begin prys en teruggaan na Jesus toe en by Jesus se voete neerval en Jesus dank vir dit wat Jesus gedoen het. Hoekom die ander 9 nie teruggedraai het nie, weet ons nie. Ons weet nie of hulle dalk net te opgewonde was nie, te oorstelp van vreugde was en nie aan gedink het om terug te gaan nie, dat hulle so ywerig was om weer terug te gaan en hulle familie te sien en hulle vriende te sien, of wat die rede was oor waarom hulle nie teruggegaan het nie. Maar die hartseer is dat al 10 se lewe was eweveel deur God aangeraak. Jesus het al 10 van hulle se lewe weer kom herstel. Nie net hulle fisiese gesondheid nie, hulle totale lewe. En tog is net een bereid om om te draai. So wat leer ons uit hierdie verhaal uit? Ek dink die verhaal leer ons dat ons moet besef dat dankbaarheid baie keer net 'n reaksie op positiewe gebeure is. Vir daai wat ek nou elkeen 'n KitKat gegee het, was baie bly toe hulle die KitKat gekry het. Hulle het niks gedoen om dit te verdien nie. Hulle moes net afgeloop het vorentoe om dit te kom kry. So hulle het dit verniet gekry sonder dat hulle dit verdien het. En ek seker elkeen van hulle is bly, anders sou hulle nie gekom het nie. Elkeen het 'n stuk vreugde beleef. Maar die vraag is, hoe lank gaan daai vreugde hou? Hoe lank gaan daai dankbaarheid hou vir die sjokolade wat hulle gekry het? Daai dankbaarheid gaan waarskynlik net hou so lank as wat die sjokolade nog daar is. Teen môre is hulle vergeet, en môre is hulle waarskynlik nie meer dankbaar oor vandag se sjokolade nie. En ek dink dis die gevaar waarin ek en jy ook leef. Ons moet waak daarteen dat ons dankbaarheid nie kortstondig is nie. Ek wonder sommer oor hierdie ander 9 van hierdie 10. Hoe lank was hulle vreugdevol en was hulle waarskynlik dankbaar, alhoewel hulle nie teruggekom het om dankie te sê nie. Hoe lank het dit gehou voordat hulle nie maar net weer teruggegaan het na hulle ou manier van leef? En die vreugde van gesond word en die dankbaarheid van gesond wees maar net weer agterweë gebly het. Oomblik wat hulle terug is in hulle manier van leef. Want is duidelik wat gebeur het. Daai 9 het net teruggegaan en weer aangegaan met hulle lewe soos vroeër. Ja, die Here het hulle lewe kom herstel, kom heel maak, maar uit die verhaal uit lyk dit nie vir ons of hulle lewe verander het nie. Hulle is terug na 'n ou manier van leef. En dan is die gevaar met my en jou dieselfde. Hoeveel keer vra ons nie vir die Here om vir ons goed te doen nie? En dan doen die Here dit vir ons en dan is ons dankbaar en ons sê dankie vir die Here as ons onthou, ek dink soms vergeet ons ook. Maar dan 'n paar dae later is dit weer vergete. En dan gaan ek maar net weer aan met my lewe soos vroeër. Tot ek weer op die punt kom wat ek nodig het om vir die Here iets te vra. En as hy dan voorsien in my behoeftes, dan is ek weer dankbaar. En dan gaan ek maar net weer terug na my ou manier van leef. Ek dink van die goed wat maak dat ons soms vergeet om vir die Here dankie te sê of maak dat ons dankbaarheid kortstondig is, dat ons is gejaagde lewens, né? Ons leef in sulke gejaagde lewens dat ons soms vergeet om vir die Here dankie te sê. Of dat ons te gejaagd is om dankie te sê. Dink ek sal later vir die Here dankie sê en dan is die lewe so in die gang, ek kom nie daarby uit nie. Dink soms is dit net omdat ons vergeet. Ons vergeet hoeveel goed ons voor dankbaar kan wees in hierdie lewe. Ons aanvaar soveel goed maar net as vanselfsprekend en ons vergeet maar elke ding is eintlik 'n gawe uit God se hand uit. En dan die Engelse praat van entitlement. En ek dink dis 'n groot probleem in die tye wat ons vandag leef, dat mense 'n stuk entitlement net en net voel maar ek verdien hierdie goed. Dis my reg om sekere goed te hê. En dan sê ek nie vir die Here dankie daarvoor nie, want ek voel dis my reg om dit te kan hê. Maar in hierdie verhaal wat die Here ons kom leer dat my en jou se lewe as Christene, ons dankbaarheid moet dieper wees as maar net 'n reaksie op gebeure wat vir my positief was. Meer wees as om maar net elke keer dankie te sê as iets gebeur waarvan ek hou en dan gaan ek maar net weer aan met my manier van leef. Jesus kom leer ons in hierdie verhaal dat dankbaarheid moet 'n lewenswyse word. Daar's 'n verskil om net kortstondig dankbaar te wees vir goed wat jy kry en ontvang en om werklik 'n lewe te leef, te sê maar ek het 'n lewenswyse van dankbaarheid. Dit wat gebeur het met hierdie een man, hierdie Samaritaan wat besef het die implikasie van dit wat God vir hom gedoen het. En teruggaan en die Here gaan dank. En dan sien ons hierdie man se lewe het duidelik uit hierdie verhaal uit, lyk dit vir ons verander. Hy het nie maar net weer teruggegaan na sy ou manier van leef nie. Hy het besef wie Jesus is. Hy het God begin aanbid vir wie en wat hy is. Hy het besef dat God sy hele lewe kom verander het, kom nuut maak het. En dis presies dit wat die Here vir my en jou kom doen het. Die Here Jesus het vir my en jou sondes aan die kruis gesterf. Die Here Jesus het vir my en jou die dood oorwin. Die Here het soveel goed wat hy vir my en jou kom gee, dat ons 'n dieper dankbaarheid moet hê. Die gevaar kom dat ons net elke keer as dit Paasfees is en ons word herinner aan dit wat Jesus aan die kruis gedoen het, dan is ons weer baie dankbaar vir wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het. En ons sê dankie Here vir die Golgotha pad wat U vir ons gestap het. En dan as die jaar aangaan, dan vergeet ons weer daarvan. Dan gaan ons weer terug na ons manier van leef. Jesus kom sê nee. As ons sy genade reg verstaan, as ons verstaan dit wat hy vir ons kom doen het, dan kan ek nie anderster as om 'n lewe te leef wat gekenmerk word deur dankbaarheid nie. Maar dankbaarheid wat vanuit my hart uitkom, nie net dankbaarheid wat 'n mooi gewoonte geraak het, 'n mooi ritueel nie. Maar ek so sal leef dat mense kan sien ek is dankbaar vir die Here, ek is dankbaar wat die Here vir my gee, wat die Here vir my doen. Dat ek gereeld vir die Here sal dankie sê, dankie Here, vir dit wat U alles vir my beteken, wat U alles vir my doen. En as dit gebeur, dan besef ons maar hierdie dankbaarheid is dan ook nie gekoppel binne in my daaglikse gebeure. My daaglikse gebeure wat om my gebeur, bepaal nie my vlak van dankbaarheid nie. Daarom lees ons in Kolossense 3 vers 15 wat sê, wees altyd dankbaar. Dan leer ek om dankbaar te wees vir elke ding. Leer ek om dankbaar te wees al gee die Here nie noodwendig vir my wat ek vir hom vra nie. Want ek weet die Here weet wat die beste vir my is en daarom gee die Here vir my wat die beste vir my is, veral op 'n geestelike vlak. En dan is ek ook dankbaar vir die goed wat die Here nie vir my gee nie. Is ek ook dankbaar vir dit wat die Here vir my gee wat ek nie noodwendig wou gehad het nie, want ek weet die Here gee dit vir my want dit gaan my geloof vorm. En dan lei dit tot 'n geestelike verdieping. As ek so begin leef, dan bring dit 'n nuwe dimensie in my geestelike lewe ook in. As ek leef as 'n mens wat dankbaar is teenoor die Here. Leef as 'n mens wat sê, maar my dankbaarheid is gesetel in die feit dat ek in 'n verhouding met God staan, met God leef. En omdat God al hierdie wonderlike goed vir my gedoen het deur sy seun Jesus Christus, bly ek dankbaar. Al gaan dit soms swaar in hierdie lewe. Al kom die aanslag van hierdie lewe. Want my dankbaarheid is nie kortstondig omdat dit net gekoppel is wanneer iets lekkers met my gebeur. Wanneer iets vir my, iemand iets vir my gee of iemand iets vir my doen of goed uitwerk soos ek beplan het nie. My dankbaarheid is gesetel in 'n verhouding met die lewende God wat ek weet wat die beste vir my weet. Daarom skryf Henry Nouwen die volgende: om dankbaar te lewe beteken om by uiteindelik in te sien dat God self ons geskenk is. God word daar gevind waar ons dien. God self word my geskenk. So my dankbaarheid is die feit dat God deel is van my lewe. En my dankbaarheid lê nie in dit wat God vir my doen nie. Dink so baie keer lê ons dankbaarheid net in dit wat God vir my doen. Hierdie gedeelte wil ons kom leer om te sê, maar nee, my dankbaarheid moet lê in die feit dat ek in 'n verhouding met Jesus Christus staan, met God staan, wat my gered het. So mooi sê ding wat ek op afgekom het, wat sê, ons het elke dag 'n keuse. Ons kan kyk na die stikkende dinge in ons lewens en daaroor frons, of ons kan kies om op te kyk en in dankbaarheid te glimlag, omdat God se genade alles oortref. Want dis wat gebeur en dis waar die geestelike verdieping kom. Ek leer om nie vas te kyk teen wat fout is in my lewe nie. Ek leer om nie net heeltyd vas te kyk teen dit wat ek nie het nie. Ek leer om te begin raak sien dit wat die Here vir my gee. Dit wat ek het. Om dankbaar te wees vir die klein goed in die lewe. En dit is so belangrik dat ons ons kinders dit sal leer. Vanoggend die voorreg gehad van die doop. En ons as volwassenes het ons kinders help en begelei om hulle te leer dat as gelowige is my dankbaarheid nie net afhanklik van kortstondige gebeure, goed wat iemand gedoen het, iets wat iemand vir my gegee het, maar dat my dankbaarheid baie dieper liggend moet wees, omdat ek 'n verhouding in die Here staan. En dat ons ons kinders sal leer om nie net vas te kyk teen dit wat hulle nie het nie, dit wat hulle kort, dit wat hulle soek nie, maar eerder te kyk na dit wat hulle het. Eerder God se genade sal raak sien in alles in hierdie lewe. Het is ons elkeen se keuse waar my fokus gaan wees. Ek gaan kies om vas te kyk teen wat ek kort en wat ek wil hê, of ek gaan kies om te fokus op wat die Here vir my doen en vir my gee. Kom ons sit net so, dan bid ek saam. Hemelse Vader, as ons vanoggend hier moes begin opnoem alles waaroor ons teenoor U voor kan dankbaar wees, sal ons hier kan sit tot laat vanaand en waarskynlik nog steeds nie alles opgenoem het. Here, ons besef dat alles wat ons het, alles wat ons besit, ons hele mens wees, ons verhoudinge, alles is te danke aan U. U maak al hierdie goed vir ons moontlik. Here, en ons moet vanoggend kom bely dat ons maar baie keer onsself skuldig maak om te wees soos daai 9 wat nie teruggedraai het. Wat vreugde beleef, wat beleef dat U hulle lewens kom heel maak, kom regmaak, hom herstel, maar wie se vreugde en dankbaarheid kortstondig is en dan maar net weer aangaan met die lewe. Here, en ons is so baie keer daaraan skuldig. Here, ons is so baie keer skuldig daaraan dat ons sukkel om ons dankbaarheid 'n diepte te laat kry wat U wil hê dit moet kry. Wanneer ons gekonfronteer word met die uitdagings van hierdie lewe, Here, is dit so maklik dat ons vergeet vir alles waaroor ons moet dankbaar wees. Wanneer ons verliese beleef of tekortkominge ervaar, is dit so maklik om daarteen vas te kyk en te vergeet, maar hoeveel goed is daar waaroor ek kan dankbaar wees. Daarom help ons, Here, dat ons 'n stuk diepte in ons dankbaarheid sal ontwikkel, soos daai Samaritaan wat omgedraai het en teruggegaan het, wat sy lewe anders begin lyk het. Omdat hy U ontmoet het en omdat hy besef het hoeveel hy het om voor dankbaar te wees. Help ons dat ons lewenswyse se gekenmerk word daardeur, dat as ander na my lewe kyk, hulle sal kan sien dat ek dankbaar is vir U, omdat ek in 'n verhouding met U staan. Nie net dankbaar is vir dit wat U vir my doen nie, maar dankbaar is omdat ek in 'n lewende verhouding met die enigste ware God kan staan. Omdat ek die voorreg het om die enigste ware God, die Skepper God, my Vader te kan noem en U kind te kan wees. Daarom help ons dat ons dankbaarheid nooit maar net teenoor U 'n mooi gewoonte of 'n ritueel sal wees nie, maar dat regtig vanuit ons harte uit sal kom. Dankie, Here, vir die gemeente. Dankie wat U vir alles vir ons as gemeente doen. Help ook dat ons kollektief as gemeente ook nie net sal vaskyk teen wat ons nog wil doen of wil hê of wil verkry nie, maar dat ons sal dankbaar wees vir alles wat U vir ons gee en ook doen as gemeente. Here, seën ons asseblief en help dat ons tot seën vir ander sal wees. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Ontvang dan ook die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen sy vrede gee. Amen.